Dit het begin koeler raak in die bos en al die diere wou vreeslik graag van oupa uil, die geitjieboeties en ekkie eekoring se groot avontuur hoor. Maar hulle het niks gesê nie, want hulle moes dit geheim hou. Oupa uil het mos vir die geitjieboeties en ekkie die see gaan wys. Niemand was nog ooit daar nie, want van kleins af is almal in die groot bos geleer dat die groot bos by die sandduine eindig. En dat niemand oor die sandduine mag gaan nie, want niemand weet of hulle ooit weer sal kan terugkom nie. Maar natuurlik was daar iemand anders wat die geheim afgeluister het. Karel Kraai. Hierdie gaan 'n lekker geheim wees. Ek moet die eerste een wees wat die see sien voor koning Louis dalk vir die ander diere daarvan vertel. Maar eers moet ek uitvind waar dit is, sê Karel en krap sy kop met sy vlerk. Oupa uil sou nie sommer so ver kon vlieg met almal op sy rug nie, so dit kan nie te ver van die platklip wees nie. Maar die platklip is in die middel van die bos. Laat ek nou sien. Die olifante en zebras is in die noorde. Die kameelperde en jakkalse in die ooste. Boer se huis, Katrein die kat en die ander 1000 pote is in die suide. En die kuddes en akedisse is in die weste. As ek moet raai, sou ek sê die see is na die weste se kant toe, want kuddes en akedisse hou van klippe, en daar's klippe by die sand, né? Vra Karel vir homself. Die volgende oggend besluit Karel om sy instink te volg en na die weste toe te vlieg. Hy het lank gevlieg en sy vlerke het moeg geraak, maar toe hy uiteindelik die groot wit sandduine voor hom sien, skep hy weer 'n groot asem en klap sy vlerke. Daar moet iets agter daardie sandduine wees. Skielik verblind iets hom, als blink. Dis asof hy droom. Mira steek haar kop uit die water uit en kyk ver na die sandduine. Ek is seker daar moet iets aan die ander kant van die sandduine wees. Die oomblik toe Mira haar kop by die seewater uitsteek, vlieg Karel Kraai nader om te kyk of hy iets in die see wat blink kan oppik. Hy land op iets sags en pik, pik, pik. Eina! Skree Mira en blaas 'n fontein water by die gaatjie op haar rug uit. Karel, geskok en papnat, vlieg dadelik op en na 'n kleinerige rotsie toe wat by die water uitsteek. Hy probeer nog sin maak van wat nou gebeur het, toe 'n groot wit en swart kop bo die water voor hom uitkom. Karel Kraai se krale oogies was so groot soos pierings. Wie? Hakkel Karel van skok en vrees. Hy het nog nooit so 'n groot ding voor hom gesien nie. Wie is ek? Wie is jy? Vra Mira met verwondering. Sy het nog net gehoor van landdiere soos hierdie een, maar nog nooit een gesien nie. En my naam is Karel Kraai, sê Karel bangerig. En myne is Mira. Sê Mira opgewonde. Aangename kennis, Karel Kraai. Karel kyk stip in Mira se pikswart oogies en vra saggies: "Wat is jy?" Jy hoef nie bang te wees nie, Kareltjie. Ek is 'n orka, 'n walvis. Ek neem aan jy's 'n kraai, aangesien jou naam Karel Kraai is. Vra Mira. Karel bewe nou al soos 'n riet van die skok en koue. Jy's reg, Mira. Ek het nog nooit so iets soos jy in my lewe gesien nie. Hoekom kan jy nie vlieg nie? Val Karel sommer dadelik met die deur in die huis. Goed. Jy mors ook nie tyd nie, né? Sê Mira, bietjie onkant gevang deur sy vraag. Maar sê eers vir my, hoekom kan jy nie swem nie? Vra sy permantig. Karel het nie regtig geantwoord nie en al wat uitkom is Kom ek vra jou iets makliker, Kareltjie. Waar kom jy vandaan? Het jy oor die sandduine gevlieg? Sê vir my, wat is daar aan die ander kant van die sandduine? Is daar nog van jou soort daar? Sê Mira uit asem. Ek kom van die groot bos af. Dis aan die ander kant die sandduine. Niemand weet hier is 'n see nie, weet jy? Ek het vir Ekkie eekoring afgeluister toe hy met die geitjieboeties gepraat het oor die see. Maar hy het gesê, oupa uil het gesê, hulle mag vir niemand daarvan vertel nie, want hy moet eers vir koning Louis leeu daarvan vertel, sê Karel, asof sy almal ken en presies weet van wie hy praat. Oupa uil, koning Louis, Ekkie
Die geitjieboeties? Het jy nie dalk bietjie koors nie, Kareltjie? Ek dink die skok het na jou kop toe gegaan, want jy maak nou glad nie sin nie, sê Mira. Ekskuus Mira, ek het nie besef jy ken nie die diere van die groot bos nie. Karel wil nog verder verduidelik toe Mira skielik haar kop draai. Mira! Bulder 'n stem deur die water. Ek moet nou gaan, dis my ma wat roep. Sy klink bekommerd. Kom kuier asseblief weer vir my. Sê Mira en woeps verdwyn sy onder die water in. Karel klap sy vlerke en vlieg sommer terug bos toe. Hy kyk skaars waar hy vlieg en vlieg amper in 'n boom vas. Hy wens hy kon vir iemand vertel wat vandag met hom gebeur het, maar hy dink nie iemand sal hom glo nie.